Right. Darren, jy sê dit het nie met jou baie goed gegaan nie. Wat was die fout wat jy gemaak het, dink jy? Want hierdie som het nou 'n paar elemente. Douglas? Omdat ons met breuke werk, kan dit wees dat jy net 'n bietjie gesukkel het met die bewerkings met die breuke. Of dit kan wees dat jy bietjie vergeet het van vergelykings en hoe om vergelykings op te los. Of dit kan natuurlik beide wees. Nee, Dian? Ja. Ja. So Darren, wat dink jy is dit wat jou bietjie gekniehalter het? Dink dit was nou dat ek na daai som kyk, was dit die ek het nie ek het nou die negatief 4 het ek gevat nou na positief 4 toe. Yes, met ander woorde, jy het, ek kan nie onthou of ek al vir julle gesê het nie, maar mens gebruik die identiteitselement. Die identiteitselement. Dis wat jy hier gebruik. Goed, en dan wat jy regs doen, wat jy links doen, moet jy regs doen. So. So met ander woorde, dan bly daar 2x is gelyk aan 4 op 7 plus 4 op 1. Okay, ja, ek vra maar nou daar by die 2x het ek nie gedoen nie. Vir die eerste paar som het ek dit nie gedoen nie, want ek het eers vergeet Wat het jy nie gedoen nie? om die 2x af te bring en dit nog te gebruik as ek nou Okay, maar goed. Het jy daai kant van die vergelyking nou kon oplos? Ja, ek het ja, Wat moet jy nou met hierdie kant van daai vergelyking doen? En op plus dit sal wees. En wat gaan dit wees met dan? 8 op Nee. Nee, Die nommers moet dieselfde wees. Die nommers moet Sê dit dieselfde wees. lekker hard asseblief, François. Die nommers moet dieselfde Die nommers wees. moet dieselfde Ja, wees. verkeerd. Met ander woorde, wat gaan jy doen om hierdie ding Maal bymekaar maal 7 maal 7. Met ander woorde, jy gaan kry 4 op 7 plus, wat is 4 maal 7, Douglas? Yes, julle is almal oulik. Ja, ek is goed hoor. Nee? En dan kry jy 2x is gelyk aan 32 op 7. Nee? Ja. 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 Is dit reg? Ja, So wat is x dan? moet jy nie deel nie? Nou, Ja. nou moet ons die 2 vat by 2x en dit deel met die 32 op 7. Gedeel deur 2 op 1. 2. En dan gebruik ons die resiprook en dan kry ons maal 'n half en dan kry ons 37 op 14. Hoe weet ek dat daardie 37 op 14 nie verder vereenvoudig kan word nie? Hoe weet ek dit? Want jy kan nie Wat 'n soort getal is 37? Priemgetal. Is 'n Priemgetal, ja. priemgetal. Douglas, kan jy onthou wat is 'n priemgetal? Getal wat net homself kan doen. En 1. Hy het hoeveel faktore het 'n priemgetal? O ja. Net 2, 1 en homself. Kom ons begin by jou. Wat is die eerste stap wat jy moet doen? Ek wil vir jou, hoe gaan ek dit regkry? Plus 3. Yes, ek gaan sê 3b en dan gaan ek daar sê plus 3 en dan gaan daai twee mekaar uitkanselleer. Ja? Die linkste een is en die regs. Aha. 3 op 1. Darren, wat nou? Nou gaan dit dan weer, nou gaan ons die nommers dieselfde of die nommers dieselfde moet maak, so dan gaan ons moet sê maal met 4. Ja. Dan gaan we dus 3 op 4 plus 12 op 4. Aha. En dit En is? dit gaan wees 15 op 8. Nee, 15 op 4. So, ja, want die nommers jy kan nie help. Onthou dit, hoor? Goed. Wat doen ek nou, En nou Tian? So B is wat? 15 op 4 gedeel deur 3 op 1. En dit is? Ek het gemooi dink. Wat moet ek met daai gedeel deur 3 op 1? Maal die resiprook. of die res wat kan. En dan kry ek 15 op 12. 15 op 12. Kan ek daardie breek vereenvoudig? Ja. Ja. Ja, Jy dankie kan- Darren. Jy kan onder die Ja, die hoe kan ek- die nommer. Douglas, wat kan ek doen? Deel deur 3. Deel deur 3, dan kry ek